Toe ek nog 'n gemeentepastoor was, besoek ek my gemeente. Nou by sommiges as ek kom, die eendag spesifiek, sien ek toe ek stop voor by die tuinhekkie, maak die venster oop en iemand loer deur. Die volgende oomblik weer galm dit. Dit was nog in die dae van die typies. Weer galm my eie preek in daai huis. Die mense het skielik gedaantewisseling ondergaan. Toe die pastoor kom kuier, vat die drankbottel weg, vat die tydskrifte weg, want die pastoor is hier. Ek wil vandag vir jou sê, Jesus sien alles. Maar Jesus staan by ons deur en ons klop. Is ek en jy ook, ons loer? O, is Jesus. Gaan weg, ek suip. Klop, klop. Ek wil inkom. Ek wil jou hemel toe vat. Ek het gesterf vir jou. My bloed het gevloei vir jou, sê die koning van die konings. Loer by die gordyntjie uit. Dit is Jesus. Ek is nou besig om te rook. Jy kan later kom. Ons houding doen ons dit so. Ons sê dit nie met ons mond nie, maar ons houding doen ons dit so. Klop, klop. Kom ons kyk. Ek lê nog saam met die hoerery in die bed. Hoe kan Jesus nou wil inkom? Ek kyk porn. Jesus gaan net weg. Klop, klop. Ek wil vandag vir jou sê, daai klop, dis genade. Dit noem jy liefde. Jy sal hoor as hy klop, dis liefde. Dit weer galm. Ek het jou lief. Ek gee vir jou om. Jy is my kind. Maar daar is ongelukkige dag as jy my nie kies nie. Wat ek vir jou moet sê, dis vir ewig te laat. Ek is nou jou redder, sê Jesus, maar op 'n dag is ek jou regter. Wil jy nie oopmaak laat ek saam met jou maaltyd hou en jy met my nie? Openbaring 3 vers 20 sê, kyk, ek staan by jou deur en ek klop, en as jy oopmaak sal ek inkom. Mense, jy voel miskien swak vandag. Jy's nie lus dat Jesus moet jou so sien nie. Maak oop. Hy wil jou so sien, want hy wil jou regmaak. Hy wil jou change. Hy wil jou verander. Moenie jy jouself try verander nie. Hou op hardkoppig wees. Môre kan te laat wees. Nooi hom nou in jou lewe in. Sê, Here Jesus, hier is ek. Ek hands up. Bely jou sondes. Laat staan dit. Hou op redeneer. Kan ek een doppie drink? Kan ek een sigaretjie rook? Los die sonde. En pastore wat vir jou hierdie nonsens goed praat in jou oor om jou tiende te net wil hê. Stap van hulle af weg, want dit is die vyand by homself. Kies Jesus vandag. Stap weg by die sonde. Nooi hom in. Draai en werk vir hom. Verkondig sy woord. Jesus like jou.